Terwijl jij niet zomaar een muur kan plaatslaan of een extra verdieping of een vleel bij jouw huis aanbouwen wanneer jij zo voelt, nie, is kleerverandering een makkelijke manier om die voorkomst van een ruimte te verfrissen. En dus zo makkelijk zoals een laagje verf op een nieuwe stuk lap voor een stoel. Nou, die decorstylist Sandri Pienaar van die tijdschrift L Decoration is vanavond in die atelier om ons een beetje te vertellen wat er kleren volgende jaar hoogmoedig gaan wees in die decorwereld. Baie welkom, Sandri. Dank je. Nou, soos Pantone se uitvoerende directeur het by van hierdie jaar se internationale show gesê, het hulle 8 nieuwe palette bekendgestel wat hulle vermoed die hoogmoedig gaan wees in 2018. Yes. So wat vermoed jy gaan van die grootste tendense wees uit hierdie palette? Wel, ek dink die belangrikste ding om te onthou is kleur is 'n verskriklike persoonlike ding. So, ons kan kyk na trends en ons kan lees wat al hierdie belangrike mense sê, maar het gaan oor wat jy in jou huis van hou, wat jy elke dag na wil kyk, want op die einde van die dag moet dit saam met jou persoonlike styl groei. Dit gesê is daar 'n paar key elements, soos byvoorbeeld metallics was baie populair, maar dit beweeg definitief nou deur na meer neutrale kleure. Dit gesê is op die oomblik is dit letterlik om te speel en bright en fun te hê is die belangrikste ding. So bright pink, letterlik soos hierdie stoel, daai stoel wat jy op sit. Super trendy. Ja, of verskriklik trendy op die oomblik. Of gaan wees in 2018. So ek dink dit is die belangrikste ding vir 'n Suid-Afrikaanse mark, want ons kan partykeer 'n bietjie konservatief wees, 'n bietjie bang wees, maar mens kan klein veranderinge maak, soos byvoorbeeld 'n stoel is nie 'n arm of 'n been om in te bring in jou huisie. Dan ook onder andere wat baie belangrik is, is soos die 80s trend waar soos parel motief, that type of thing, waar hoe kan ek dit verduidelik? So basically, jy weet soos as jy na die spieël kyk, aan die een kant verskyn blou, aan die ander kant is soos oranje en fun en soos pers of whatever. Daai tipe motief gaan net meer populair raak. Ja. Yes. Okay, awesome. So, maar hoe vergelyk jy, of sou jy sê vergelyk dit met Plascon se voorspellings vir 2018? So Plascon het ook, hulle het ook 'n neutrale basis wat hulle met Amadeus wat hulle kleure. So dit is basically soos 'n natuurlike kleur met 'n bietjie meer van 'n geel tint. Dan het hulle ook die very very bright colors wat hulle voorstel en baie belangrik om dit saam met neutrale kleure te kombineer. So enige soos RGB kleure wat soos kleure wat skree basically, saam met pragtige sampioenkleure of beiges of sekere tipe goeder. Maar dan sit jy iets soos 'n skree blou saam met dit. Okay, cool. En hoe sê jy is die tendense opsom, jy weet wat by toonaangewende handelsskoue soos die London Design Fair en ook Salon del Mobile wat daar uitspeel, hoe sê jy dit opsom? So iets wat soos wat ek dink across the board was, is warm kleure is regtig baie belangrik op die oomblik. Mense beweeg regtig weg van die koud en die kliniese. So sê nou byvoorbeeld jy het 'n pragtige rooskleur, sit dit saam met 'n mushroom kleur, sit dit dalk saam met 'n bruin kleur met 'n bietjie meer van 'n pink tint in en dan kombineer jy dit weer eens met soos 'n baie bright geel of oranje of net soos as jy dink soos 80s shock factor basically. En so ek dink die baie belangrik ook met kleur is dat ons tekstuur met dit kombineer. So jy kyk na jou velvets en jou linne, self jou graniet en marble, om dit te kombineer kan jy verskriklik speel met kleur. En is daar plaaslike voorbeelde wat dit goed tentoons kan stel? Definitief. Ek dink by hierdie jaar se 100% design, iemand van 'n design company wat dit verskriklik goed gedoen het was Studio 19. So hulle het 'n lig vrygestel the silo wat soos burgundy en pink saam was. So dit is letterlik presies dit die kombinasie van kleur, maar dan ook die kombinasie van verskillende materiale. Ja. Ja, en dan was daar ook wat ek dink besonder was Dr. & Mrs. Hulle het gecollaborate met Ingenia Glass en die pragtigste soos bright fluorescent pink ligte uit glas gemaak, wat regtig besonder is. Wow, ja, dit klink actually baie besonder. Dit is baie besonder. En as mense inspirasie soek, jy weet, waar sal jy voorstel gaan soek mense daai inspirasie? Well, obviously by L Decoration. En dan ek dink wat fantasties is Design Milk, Trendland, die Pantone website self is vol informasie. Ja. Ja. Dit is my gaan sê. Net om 'n paar te noem. Nie te veel opsies gee nie. Nee. En dan net so vinnig, wat se kleur is vir jou 'n gunsteling? Op die oomblik sal ek sê kobalt blou. Ek hoop ek spreek dit reg uit. dit is so lewendig en so elektries dat ek dink ek het die afgelope tyd seker in elke liewe storie wat ek gebruik het
soos gepubliseer en ook ons trend issue wat in Januarie uitgaan, een hele bladsy wat ek afstaan aan. Want het is rarig, soos, ek denk dit is die nieuwe, soos Delft, basically. Ja. Hold on, dit is definitief een keer wat ek kan sê. Baie dankie, Sandri.